en welkom hier so by Farm Space Total Agriballer Challenge 2020. Ons is hier in die Swartland. Nou okay, right. Voor Kruine Fortima, 125. Philip, vertel ons bietjie meer oor hom. Philip, hoe lyk die dinge? Nee, goed met jou, Andre. Nee, doodstil rustig. Right, Kruine Fortima F1250. Geef mij zo'n vinnige oorsig oor die baler. André, dit is ons intrivlak baler hierdie, in die krone reeks van balers wat ons invoer. Jy sal later vandag die ander balers ook sien. Maar hierdie baler is een wenner vir ons in die Swartland. Hy doen baie goed in strooi, hooi en kuilvoer vir ons. Wat goed is op die baler is natuurlijk sy pick-up, 2 meter wijd. En dan het hy ook een camless pick-up, so jou onderhoud op die pick-up is baie laag. En maar sê vir my, want partij ons sweer nou by een cam pick-up en die goeders, die camless pick-up, het enige invloed op jou kapasiteit en die type van dinge? Dit maak eigenlijk jou balerse kapasiteit baie hoër, want jy kan die pick-up vinniger laat draai, anders hulle verander die spoed op die pick-up en dan die invoer in die balkamer en is dan ook maar so vinniger. So jy kan definitief 10-15% meer kapasiteit in jou baler in kry. Dan sê ek vir my, so, my hart loop nou hier oor en dan sien ek is die sikke tandjies daar so, hoekom is hulle daar? Ja, die tanden wat jy sien is om die materiaal vast te hou op die pick-up, dat jy hom kan lekker invoer. Die roller wat jy hier voor sien, is om die materiaal ook vaster te druk tegen die pick-up, dat hy nie die materiaal begin rol voor die pick-up nie, dat jy constante invloei van materiaal kry in die baler, sy balkamer. Half evenredig invat. Ja. En wat sê ek vir my van die router? Die routefeeder help my net dat hy nog vinniger kan invoer in die baalkamer. So die routefeeder sit ons tussen jou pick-up en jou baalkamer. Yes. Hy vat het van die materiaal van die pick-up af verder direct in die baalkamer. En hy druk ook nog die kapasiteit op. Okay, right. En dan die power is ons nou, jy vat van die PTO af, daar so kom hy by die radkassie, wat gebeur aan met hom? Dan verdeel hy, dus een T-radkas hier so, wat die een kant toe, wat jou baalkamer aandryf, en na die ander kant toe drijf jy jou routefeeder aan en jou pick-up en al die ander extra dele van die baal. Hierdie oukie is net, nee. Hy is net, jy kan hom kry met een touwbind ook, maar ons bring hulle net met netbind in nou, en die rede is, jou kapasiteit van jou baal weer eens is net baie hoër as met touw. Die mense koop nie meer touwbaal as gevolg van kapasiteit. Ek is met jy. Nou right, nou kom ons pak gof my hier langs die kant oop, laat ons kyk wat gaat hier, laat ons hier onder die rok inklim. Right, verduidelik my gaan, wat gaat hier die kant? As julle kan sien hier so, baie min ketangs, en dit is wat Kruine altyd probeer doen op enige van hulle toerusting. Hulle baas basically toe goed, dierzaamheid, en dan wil hulle productie wat kapasiteit kan gee en dan daarmee saamstaandheid so min as moeilik te kan maak. Dus ook om jy sal julle sien, hier is baie min ketangs hier. Hierdie kant sit jou bindmechanisme, waar jou netomwentelinge getel word, wat jy stel vanaf sy rekenaar. Yes. Word hier opgeneem en hier is die aandrijving van jou rollers, natuurlijk jou onderste en jou booster rollers, en jou balkamerketang, wat hier so sit, drijf aan die ander kant af. Om nou kyk hoe hy daar werk. En dan hier so wat hy ook het, wat baie nice is, sou die baler om een of ander rede vastslaan, jy slik daar ook een bondelgoed in, kan jy net hierdie gereedschapstukkie uithaal, jy druk om hier in en jy draai die baler verkeerd om. Dan had jy liever wat jy om kan reverse. Verkeerd om draai, ja. Het hy dropfloor in of nie? Nee, hy het nie dropfloor in nie. Hy het een manual reverse actie. Die multicuts is een vloer kan jy wegvat en die comprimas in kan jy mis heeltemal oopmaak. En dan sê vir my hier so, ek neem aan, dit is sy auto-lubrication stelsel. Dit is sy lubrication, hier so verdeel hy, ander kant het hy een tankie, en die ander kant gaan jy dit ook sien. Hy het een tankie met sy pompie in die ander kant, en ja, hier so sit sy rekenaars. Die balers is allemaal isobas nou. So allemaal isobas ready die hele lot? Die hele lot, so jou trekker. Alhoewel dat die entry level is nog steeds isobas. Hy is isobas, kronigse balers kom nie meer anders in nie. Mooi man, okay right, nou okay. So hier is dit nou waar dit interessant raak en waar jylle bykie anders ter is as die rest van die ouwens. So in plaas van die rollers, hoe sê jy? Het ons een ketting en staaf in die baalkamer. So ons het baie geconcentreerde klein contactpunte op die baal. Hier is ek recht is die omtrent 18 baars wat te alle tye contact rondom jou baal het. So jy beperk of jy kry min tot geen baalstilstand. Voor al in strooi is dit vir ons een groot pluspunt. Definitief. Jy kan heel dag baal. Dis die ding, dat jy dier die dag kan kom. Ja. Nou sê vir my, en dan hier, verduidelik my gauw,
as ek nou hierdie daai roller kyk by daarso en hierdie roller hier onder. Hulle noem dit die starter rollers. Yes. Die roller en daai roller, so as jou materiaal begin inkom, dan begin jy al reeds baal vorm. Die materiaal te draai dat jy jou kering 'n bietjie stywer kan kry in jou baal. Dis wat hierdie twee rollers. En dan hierso is basies daarso wat jy van die router af deur kom hier onder. Kom hy deur, kom jou materiaal deur. Hierso voer jy jou net in en dis ook waar jy daar binne in sny ook jou net af. En kan hy met messe uitkom hierdie ene of ja. Het hy nie messe nie? Jy kry hom in 'n multicut ook. Dis 'n ander model. Jy kan nou nie hierdie een verander nie, maar jy kan hom kry met 'n multicut ook in, ja. En dan die kikker, jy mis so vinnig net 'n idee. Die idee van die kikker is as jy die baal deksel oopmaak, moet hy die baal wegrol van die baal af. Like jy nie nodig het om agteruit vorentoe agteruit te ry nie. Hy stoot hom klaar weg. Stoot hom klaar uitstoot. Ja. Right, nou kom ons kom by hierdie kant. Ek wil nou amper sê ek neem aan hierdie gaan nou die business end wees van die bale. Ja. En daar's net een ketting. Hier sal jy sien sit net een ketting, soos ek gesê het net nou maar van jou myn radkas af of jou hoof radkas af kom en hy dryf jou twee rollers aan en jou jou bal, jou onderste jou een roller en jou ketting van jou balkam. En hier sit die pompie vir jou vir jou auto loop op jou kettings en die sy tankie. Sy reservoir. Dit is 'n baie eenvoudige baler glad. Eenvoudig. Ja. Nou sê gou vir my hierdie balers loop in ras altyd daar in die lande, nê. Nee. Dan kom jy daar verby, dan sit van klak klak klak, dan gaan ek soos wat is besig om te gaan daarso. Is dit normaal? Aldere jare jy was gister gesê so lank of 10 krone vir 10 maar klak klak as hy reg. As hy nie weer klak klak ja, staar ja, jy weet. Dan het jy een of ander probleem. Ja, uitstekend. Hoor jy nou maar sterkte vir die resies. Dank. Ek is seker daarvan hy gaan baie baie goed doen hier op die koringstrooi. Ons glo so Andrey baie dankie vir jou tyd. Wonder. Right, so Philip Oosthuizen. Hulle gaan daai krone. Kom ons kyk want hy's eintlik as jy gaan kyk die goeters is hulle 'n bietjie laer gespek as die ander balers veral op die gras en daai goed. So ek is baie baie geïnteresseerd om te sien so in hakies. Kom ons sê is 'n budget baler. Ek wil sien hoe hy doen. Dis hier van Farm Space af. Total Agri Baler Challenge 2020. Tot volgende keer. Goeie dag.